ons het net so bid ons saam. Ons almagtige God en hemelse Vader, ons dankie dat ons by mekaar kan kom in die naam, dat ons die lof kan besing, dat ons die kan prys en kan loof vir die wonderdade en vir die grootheid en die almag en die alomteenwoordigheid en al die wonderlike eienskappe van die waarvan die sommige in ons ingeplant het, nie die goddelike eienskappe nie, maar die eienskappe wat ons in staat stel om met die in verhouding te kan leef, die eienskappe wat ons in staat stel om met mekaar in die verhouding te kan leef en wat vir ons gemeenskap van die heiliges ook moontlik maak, omdat ons allemaal mense is wat met die versoen is, en daarom ook met mekaar versoen kan lewe. Ons dankie daarvoor dat die dit vir ons moontlik maak, dat die ons harte verander het, dat die vir ons een brandende begeerte en een behoefte gee vir die woord, en ons bid dat die tot ons sal spreek, vanavond ook dat die woord in ons sal neerslag vind, en dat ons sal het groei in ons kennis, ons liefde vir en ons getuienis van u. Ons bid het alles in Jezus' naam alleen. Amen. Ons kyk een bykie vanavond na Joshua. Ons Bybelstudie volg diezelfde patroontjie, al die boeken van die Bybel, wat ons stelselmatig deurgaan. Ons kyk specifiek na wat ons noem die inleidingsvraag. So die inleidingsvraag gaan so bykie baie meer oor die achtergrond van die boek is oor die inhoud, maar die rede vir hoekom ons dit doen, is om te probeer om een beter prentjie te kry van hoe die Bybel aan mekaar gesit is. Waar pas elke boek in? Hoekom bestaan elke boek? Hoekom is elke boek wat deel is van die Bybel wel deel van die Bybel? En as ons daar die groter prentjie kan kry, en jy sal dit dalk achterkom met die reeks en die verbondheid ook, wat ons in die oggende doen, dat daar vir mense een prentjie begin in plek val van hoe die dinge aan mekaar sit, en dat die Bybel nie net een klomp los boeke is wat saamgegooi is nie, maar dat het een boek is met een auteur met die hoofletter, wat die boek saamgestel het, en dat die boek structuur het, en dat het alles een groot verhaal is wat sin maak. So, dis die idee, en uiteindelik wat ons wil reg kry is om hierdie prentjie tot so'n mate te vestig, dat as ek vir myself vraag, waar lees een mens nou weer van dit, dat het onmiddellik by jou kan opkom en sê, maar ek weet waar lees ons van dit, want ek weet hoe pas die boeke in mekaar. So as ek wil weet, waar lees ons van die intog en die banvloek byvoorbeeld, dan moet het vir jou logisch wees om te sê, wel dit moet in Joshua wees, want is tydens Joshua se regering wat die volk ingetrek het in die beloofde land. En dit volg na die volk ontstaan het in Genesis, na die volk verkneg is en verlos is uit Egypte land in Exodus, nadat die wet gegee is in Leviticus en Numeri in die woestijn, nadat die wet in die verbond bevestig en herhaal is, en hernie is in Deuteronomium op die drempel van die beloofde land, dan moet het volg dat met Joshua se afsterwe aan die einde van Deuteronomium, en Joshua wat oorneem, dat onder Joshua die volk dan ingaan in die beloofde land. Dis waar ons trek vanochtend, so ons gaan weer kyk na 'n paar inleidingsvrae, en dan gaan ons 'n bietjie kyk na wat in die boek aangaan self, oorsigtelik. Goed, so die inleiding, kyk ons weer na die titel, die skrywer, die genre, ontstaanstyd, die doel en die boodskap, dan kyk ons 'n bietjie oor die onderwerp, wat word gesê in die boek, wat word beskryf, wanneer speel dit af, waar speel dit af, hoe deel ons die boek in, help so 'n bietjie om die struktuur van die boek te ken, help vooral as jy om lees, van elke boek, wat is die hoofthema's in die boek, en so 'n bietjie als historiese perspektief, gaan ons mee afsluit. Goed, so, ek weet nie of het nodig is vir my om vir jou baie lang verduideliking te gee, ons kan dalk maar net so half uur spandeer aan die naam, waar kom die naam van die boek vandaan, of ons kan maar net sê, wel, dis die eenvoudigste deel van allemaal. Die boek Joshua is vernoem na Joshua, want wat in die boek beskryf word, gebeur alles onder die leierskap van Joshua, wat by Moses oorgeneem het. So ons het verlede week gesê, dat die dood van Moses byvoorbeeld aan die einde van die Deuteronomium kan vrae by mens opbring, want jy kan vir jouself afvraag, maar was dit regtig net omdat Moses 'n klip met 'n stok geslaan het, wat God besluit het, hy moet nou sterf vir die een sonde, die een ongehoorsaamheid wat hy gedoen het, en dan moet die mens besef, een ongehoorsaamheid, een sonde is genoeg om jou te verdoem in die eerste plek, maar in die tweede plek gaan het oor meer as dit. Moses was verteenwoordigend van die volk wat ongehoorsaam was in die woestijn. Moses was die een wat hulle gered het in die uittog. Met ander woorde, met die scheiding tussen Moses en Joshua maak God die scheiding tussen twee eras. Die era van die ongehoorsaam is wat uitgeleid is uit Egypte land, maar die hele tyd terugverlang het na Egypte land toe, en wat die Here uiteindelik voorgesê het, julle sal 40 extra jaar in die woestijn deurbring, so dat julle kan uitsterf. Ek sal die volgende geslag in die beloofde land invat. Joshua is dan weer 'n verteenwoordiging van daardie volgende geslag,
Ons sien dieselfde tipe skeiding het ons gesê met David en Salomo byvoorbeeld ook. Dat David eintlik verteenwoordigend was van die geslag wat die tempel, wat die ark ingebring het in Jerusalem in. Salomo was verteenwoordigend van die tempeltydperk waar die tempel gebouw was en die teenwoordigheid van God op die manier op een permanente manier gevestig was onder die volk. So daar is een bietjie van een scheiding tussen Moses en Joshua en daarom maak ons ook een scheiding in die categorieën van boeken. So die eerste vijf boeken, die Pentateeg of die Torah soos hy ook genoem word, is die boeken van Moses, is die wetboeken. Wanneer ons met Joshua begin, begin ons eindelijk met een nieuwe reeks boeken, een nieuwe afdeling van boeken in die Oud Testament, die geschiedenisgeschriften. So, hoewel die wetboeken ook baie geschiedenis bevat, een groot deel van die geschiedenis, is dit die boeken waarop baie streng gefokus word op die wet, en die wette wat God gegee het. Waar van Joshua verder het ons te doen met baie geschiedenis, baie beriggewing van baie geschiedenis. En dit word die geschiedenisboeken genoem, so daar is ander mense, kritische theoloog, wat ander indelings maak, sommige wat minder kritisch is, maar wat nog steeds een ander indeling maak, om te sê, dat alles van Deuteronomium af, noem hulle die deuteronomistische geschiedenis. Met ander woord, hulle tel Deuteronomium saam met die geschiedenisboeken, en nie soseer saam met die Pentateeg nie. So dit is een moeilike scheiding vir my om te maak persoonlik, om rede die Pentateeg deur die Jode nog altyd as een boek beskou was. Is vir my dan moeilik om Deuteronomium af te skei daarvan, en by een volgende kategorie te plaas. So, ek dink ons kan volstaan daarmee. So, kritische theoloog, ons praat oor die ontstaanstyd, kritische theoloog is geneig om Joshua te plaas, of as deel van een heksateeg, menende dat hulle weer Joshua wil deelmaak van die eerste vijf boeken van die Bybel, en dit die eerste ses boeken wil maak, of deel van een deuteronomistische geschiedenis, wat eerst laat in die 7e eeuw voor Christus geskryf is in die tyd van koning Josia. Met ander woorde, dat hulle sê, die skrywe van die boek het ontstaan eerst laat in die koningstydperk, en nie toe dit afgespeel het nie. Maar daar is goeie rede om Joshua te beskou as baie vroeër, die skrywe van die boek te beskou as baie vroeër is dit. So as ons so 'n bietjie gaan kyk na die interne getuienis in die tekst, Joshua 16, Joshua 16 vers 10. Maar hulle die Kanaaniete die inwoners van Geser nie verdrywe nie, so dan die Kanaaniete onder Efraim bly woon tot vandag toe. Maar hulle moes dwangarbeid verrig. Dan word teen die tyd wat die boek geskryf het, tot vandag toe, was die Kanaaniete wat in Geser gewoon het, nie uitgeroei nie. Maar dan lees ons 'n bietjie verder aan in Konings, 1 Konings 9, in Konings 9 vers 16 in Konings 9 vers 16 in hakkies net so as 'n tussenvoegsel, Farao die koning van Egypte het opgetrek en het Geser ingeneem en het met vuur verbrand en die Kanaaniete wat in die stad gewoon het gedood. En dit is een trougeskenk aan sy dochter, die vrou van Salomo, gegee. Met ander woorde, in die tyd van Salomo is die Kanaaniete wat in Geser gewoon het uitgewis. Is allemaal uitgemoor. So as daar in Joshua 16 vers 10 staan, dat tot vandag toe nog woon die Kanaaniete in Geser, dan beteken dat die uitwissing het nog nie plaasgevind toe die boek Joshua geskryf is nie. Dit beteken die boek Joshua kon nie geskryf gewees in die tyd van Josia nie. Dit moes ten minste vroeër gewees het as Salomo. Joshua 15 vers 63 kry ons nog een stukkie getuienis. Maar die kinders van Juda kon die Jebusiete, die inwoners van Jerusalem, nie verdryf nie. Daarom het die Jebusiete saam met die kinders van Juda in Jerusalem bly woon en dan kry ons dit weer tot vandag toe. En dan 13 vers 6 beklemtoon, so daar kry ons weer dieselfde ding, 13 vers 6. Al die bewoners van die gebergte van die Libanon af, tot by Misrefot, Maim, al die Sidoniërs, en die verwysing na die Sidoniërs, sou vreemd wees in die tyd van Josia, want in die tyd van David alreeds, het was Sirus die prominente plek, hulle sou eerder verwys het na Tyrus, as na Sidon. So dit alles wys vir ons,
dis heel waarschijnlijk heel wat vroeger geskryf, dis heel waarschijnlijk geskryf baie nabij aan die gebeure self. Met ander woorde, Joshua had waarschijnlijk neergeskryf wat gebeur het, baie nabij aan toe dit gebeur het. Misschien een bykie daarna, die feit dat hy sê tot vandag toe sê vir ons, hy het ook nie noodwendig alles finaal neergeskryf in die oomblik nie, maar dat toe dit alles klaar gebeur het, toe hy dit alles gaan neerskryf, of tenminste die gedeeltes daarvan wat hy deurgeskryf het, gaan by mekaar maak en een bykie laaste redaksie gedoen om te sê, hierdie gebeure het al gebeur, maar tot vandag toe nog bly hierdie mense in geester, hy kan hy niet in geester, maar wat ook al die geval mag wees. So, die boek ontstaan uiteindelik, kan ons sê, die boek ontstaan waarschijnlijk tydens en even na die afspeel van die gebeure self, met ander woorde, waarschijnlijk rondom 1400 tot 1300 voor Christus, want as ons praat van voor Christus, dan tel die getallen natuurlijk op, verder hier teruggaan in die geschiedenis. Hoe minder dit wordt, hoe later is dit effectief. Maar dit is min of meer die datum, want ons kyk vir die skrywe van die boek. Joshua had waarschijnlijk baie van wat gebeur self neergeskryf, die tot vandag toe, geef vir ons die idee, dat daar dalk so'n bietjie redaksie plaasgevind het na die gebeure self, deur Joshua self, moontlik deur iemand anders word nie, specifiek vir ons gesê nie. Die genre is geskiedskrywing, soos ons Joshua lees, dan het ons nie nodig om symboliek daan te gaan soek nie, ons het nie nodig om poëzie daan te gaan soek, of enige van die type van goed nie, dis geskiedskrywing, dis neergeskryf as geskiedskrywing, bedoel as geskiedskrywing, en daarom kan ons aanvaar dat dit soos dit geskryf is, is dit wat het beteken, ons hoef nie verskuilde betekenisse, of wat ek al daarin te gaan soek nie. Groot gedeelte is daarvan oorlogsberiggewing, uit die aard van die saak, was Joshua deel van die inname van die beloofde land en oorlog was aan die orde van die dag. Die doel van Joshua is om aan te toon dat God sy verbondsbeloftes vervul. Hy het hulle die land beloof en is hy wat hulle die land gee. Solang sy bevele uitgevoer word, is daar sukses en as dit versuim word, is daar mislukking. So Joshua speel tot 'n mate die boek wat hierna kom, Rigters, wat ons volgende week na sal kyk, waar Rigters vir jou baie duidelik wys hoe ongehoorsaam die volk is aan hulle kant van die verbond, wys Joshua vir jou hoe getrou God is aan sy kant van die verbond. So waaroor handel die boek? Wat word beskryf in die boek? Die intog van Israel in die beloofde land word beskryf, die toepassing van die banvloek en die uitwis van die plaaslike volke en tot 'n mate die wantoepassing van die banvloek, want die volk het uit die aard van die saak nie die banvloek toegepas soos God hulle beloof het om beveel het om te doen nie. Toewyding aan God in die nuwe land en korporatiewe solidariteit wat God met sy volk in plek hou. Die wanneer? Die precieze datering van die intog is moeilik en het hang af van jou datering in die aard van die saak van die uittog. Daar word vir ons redelijk duidelik gesê, onthou met die uittog, sê die Here van nou af, wanneer die Pascha ingestel word, sê die Here vir die volk, van nou af moet hierdie datum van die Pascha, moet nou die begin van julle jaar wees. Van nou af is dit die eerste dag van die jaar. En dan word daar redelijk goed tyd gehou met wat gebeur het, en dan word gesê, soveel jaar na die uittog het dit en dat gebeur, soveel jaar en soveel maande op die eerste van die maand het dit gebeur. Ons sien dit in nummerie 10 byvoorbeeld, 2 jaar na die uittog op die eerste maand, op die eerste van die maand. So ons het 'n redelike goeie tyd van die uittog af, om alles te dateer. Die probleem is, as jy nie weet wanneer die uittog was nie, dan weet jy nie wanneer enig iets anders gebeur het nie. So dit hang af van die datum van die uittog wat jy aanvaar, maar ons weet wel, die gebeure van Joshua kan vasgestel word, as na die uitsetting van die Hyksos uit Egypte, maar voor die inval van die seevolke, op grond van wat in die boek self gesê word. En dit gee vir ons 'n tydraamwerk. Dit gee vir ons 'n idee tussen 1650 voor Christus tot 1200 voor Christus, afhangende van jou datering van die uittog. As die uittog gedateer word op 1445, dan maak het sin dat die Bybelse gegevens wys op 'n intog van ongeveer 1400 voor Christus. Maar daar is heel wat getuienis wat sê dat die uittog selfs vroeër as dit kon wees. Wat beteken die intog in die beloofde land sou dan ook vroeër as dit wees. Wat die heilse historiese tydlyn aan betref, staan ons nou daar. So, daar is die begin van alles, die skepping, die sondeval, die sondvloed waar ons vanoggend was. Ons het nou van vanoggend af heel wat vordering gemaak tot vanaand toe. Abraham, die aartsvaders, die verblyf in Egypte, die uittog en die woestyntog en nou trek ons by die intog in die beloofde land. So, hierdie tydlyn is nie op skaal en tyd nie, dit is net vir aanduiding van die grootste gebeurtenisse
wat min of meer gebeur het. En uiteindelik die rooi aantonings is 50 punte vir die ou wat vir my kan sê hoekom dit wat in rooi is en rooi is. Hoe sê jy? Dit is almal wat sê Christus is die afstammeling. Onder andere fases van die verbond. Hoekom is dit verkeerd nie? Maar dis ook die merkers wat gebruik word in die geslagsregister van Christus Matteus 1. Hoewel ek veronderstel was om die uittog ook in rooi te sit. Maar die uittog was ook een van die merkers. Maar ja, 14 geslagte van Abraham, of die ballingskap, nie die uittog nie, 14 geslagte van Abraham tot by die ballingskap, 14 geslagte van die ballingskap, of Abraham tot David, David tot die ballingskap, en die ballingskap tot Christus. So, maar dis, in elk geval, belangrike merkers, ek sal dit bietjie gaan regmaak, belangrike merkers op die heilse historiese tydlyn. Goed, die geografie. Waar trek ons nou? So jy sal onthou, die volk was aan die oorkant van die Jordaan, daar loop die Jordaanrivier, daar is die Dooie See, daar is die See van Galilea, en die volk was hier in Moab, aan die oorkant van die Jordaanrivier, buiten die land, in Deuteronomium, nou trek hulle in. In Joshua, en daar is Jericho, is die eerste stad waar hulle sukses het, en dan trek hulle 'n bietjie verder, en by Ai, waar hulle ongehoorsaam was, het lei hulle 'n geweldige groot nederlaag. Maar so trek die volk die land in, en hulle gaan verslaan die volke op verskeie gebiede, soos die hulle lei om te doen. Die volk is gehoorsaam in Jericho, volk is ongehoorsaam by Ai, dit is God wat die oorwinning gee, maar is ook God wat die gehoorsaamheid eis. So as ons die boek wil indeel, vir ons 'n idee gee van die struktuur van die boek, dan sien ons daar 'n voorbereiding vir die intog, in die eerste twee hoofstukke, dan trek die volk oor die Jordaan, en ons het gepraat oor water, waar die volk by water kom, is gewoonlik 'n belangrike oomblik, die uittog uit die beloofde land uit was deur water, die intog in die nuwe land is deur water. Jakob word Israel, by die worsteling wat hy met God gehad het, die stoeigeveg met God, by die Jabokrivier, by water. En so sien ons telkens waar die volk by water kom, is daar 'n verandering, 'n keerpunt of 'n nuwe begin, uiteindelik kom Christus, en hy word gedoop deur Johannes die Doper, in die Jordaan, op baie naby, waarskynlik is dit nie op precies dieselfde plek is nie, as waar die volk deur die Jordaan op droë grond deurgetrek het die beloofde land in. So water is nog wel 'n interessante keerpunt, baie dikwels deur die verlossingsgeskiedenis. En uiteindelik word water dan ook die simbool van die nuwe verbond, as dit die besnydenis uiteindelik vervang. So die volk trek oor die Jordaanrivier, hulle word besny in hoofstuk 5 as 'n herniede toewyding aan God. Met ander woorde, gedurende die woestyntydperk het die volk ongehoorsaam geraak. God het vir Abraham gesê, jy moet jouself besny, jy moet jou seuns besny, en elke seun wat gebore word in die volk moet besny word, en duidelik die volk het nie gedoen nie. Daar's 'n klomp mense in die volk wat nie besny was nie, en hier keer Joshua die volk voor en hy sê, in hierdie land, ons lewe nou in die nuwe land, die land wat God vir ons beloof het in die verbond, ons sal almal wat hier gaan bly moet besny wees, en daar besny hulle almal wat nie besny was nie, en dan die veroverings, die leeroverste van die Here, hoofstuk 5, Jericho, hoofstuk 6, Ai, en hoofstuk 7 en 8, die suidelike koalisie en 9 en 10, noordelike koalisie, hoofstuk 11, lys van al die veroverings, hoofstuk 12, en dan kom die landverdeling, waar gaan wie bly? Die grond wat reeds beloof is, hoofstuk 13 tot 17, die res van die stamme, vers 8, hoofstuk 18 en 19, die vrystede in hoofstuk 20 en die levitiese stede, hoofstuk 21. So die vrystede was die stede wat God gesê het, as jy moet in elke plek waar jy kom, moet jy stede vestig. Ek dink daar was altesaam 9, 3 buiten die land en 6 binnen die land, die 3 buiten die land vir die stamme wat nie binnen die land self gevestig het nie, maar buiten die land gevestig het, moet daar vrystede wees, en die vrystede was, as ek en 'n maat in die bos ingegaan het, elkeen met ons byle, so beskryf Deuteronomium die vrystede, die verduideliking waarvan gegee word, as ek en 'n maat in die bos ingaan met ons byle om te gaan houtkap, en dan kom net ek terug, want my bylkop het van die byl afgegly en my maat getref en hy is dood, dan wil sy familie nou my kom wraak neem, want ek het hom doodgeslaan. Dan kan ek hardloop na die vrystad toe. So vinnig as wat ek kan, wat beteken
Ek sou dit waarskynlik nie gemaak het nie, maar miskien sou 'n party van julle. As jy by die Vrystaat kan uitkom voordat die ou se familie wie jy doodgemaak het jou kan inhaal, dan kan jy daar gaan asiel soek. En dan meld jy daar aan by die poorte, by die mense wat reg spreek, die oudstes wat reg spreek in die poorte en hulle beskerm jou dan as daai wraakgieriges nou daar aankom. En dan kan hulle verhoor hou en sê, maar kom ons vind uit wat gaan nie aan. Was dit aspris, was dit 'n ongeluk, of wat is die geval? En so word die bloedvergieting gespaar. Omrede, hy kon op my wraak neem, en dan sê my familie, maar dit was 'n onregverdige wraak, want dit was 'n ongeluk, en dan gaan neem hulle weer wraak op sy familie, en so begin daar 'n bloedtoos en 'n bloedwraakoorlog, wat oor geslagte en geslagte kon voortgaan. En God sê, nee, lewe is kosbaar. Daarom, as jy per ongeluk iemand doodgemaak het, hardloop na 'n Vrystaat toe. En daar gaan jy regverdige verhoor kry waar jy jouself kan verdedig en getuies kan roep om te getuig van jou karakter of wat ook al die geval mag wees. Die Vrystede word ook hier beskryf, hoofstuk 20, die Levitiese stede waar die Leviete moes bly en dan verbondsake, die verkeerde altaar, die verbondsverordeninge van die stamleier, aan die stamleiers, die verbondsvernuwing by Sichem uiteindelik. In Joshua 24, waar die bekende uitspraak natuurlijk gemaakt word van Joshua om te sê, kies dan wie julle wil dien, maar ek in my huis, ons sal die Here dien. En die vraag is tot 'n mate retories. Joshua, uit die aard van die saak, doen 'n beroep op die volk om God te kies. As hy sê, kies dan wie julle wil dien, ek in my huis, ons sal die Here dien, dan is die oproep eintlik aan die volk, jy en jou huis behoort ook die Here te dien. Dit is immers God wat ons deur die woestyn onderhou het, dis God wat ons die land gegee het, dis God wat vir ons die oorwinnings gegee het, en so meer. Goed, die hoofthemas van Deuteronomium, die intog is 'n vervulling van die verbondsbelofte, die banvloek is 'n oordeelsuitvoering, God as 'n goddelike krygsman, en die korporatiewe solidariteit onder die volk. Ons gaan so 'n bietjie daarna kyk. Joshua 1, vers 2 tot en 3 vers 2 tot 3 en vers 6, my kneg Moses is dood, maak jy dan nou klaar trek deur hierdie Jordaan, jy en die hele volk na die land wat ek aan hulle die kinders van Israel sal gee, elke plek waar julle voetsool optrap, dit gee ek aan julle, soos ek met Moses gespreek het, wees sterk en volmoed, want jy sal hierdie volk die land laat erwe wat ek hulle vaders met 'n eed beloof het om aan hulle te gee. So die hele bedoeling is dat God en ons het daarna gekyk in die oggend eredienste, God vestig Adam en Eva in 'n aanbiddingsruimte in Eden. Hy sê, ek skep die mens, maar ek skep vir die mens 'n plek waar hy kan bly om my in te dien. En die mens val in sonde en hy kry 'n sondige natuur daardeur en hy is verdorwe en verdien die dood en daarom sit God hom uit die tuin. En die Here sê, as jy toegang het tot die tuin en tot die boom van die lewe wat in die tuin staan, dan gaan jy vir ewig kan bly lewe. En in jou sondige toestand wil ek nie hê jy moet vir ewig lewe nie. As die mens sou bly lewe na die sondeval, dan sou die mens vir ewige gebroke en 'n stikkende mens wees met 'n sondige natuur, wat van nature geneig is deur die katekismus om God en sy naaste te haat. En daarom verbied God die mens uit die tuin uit, en dan sien ons by Noag, soos ons vanoggend gesien het, God behou die skepping en die mensdom omrede hy 'n plan het, omrede hy 'n verlossingsplan het, 'n plan van herstel. En dan kry ons al hierdie simbole van al hierdie motiewe van die paradys. Jy kry die hele tyd 'n idee van 'n paradys herstel in die motiewe, in die klokkies aan die hoofpriester se kleed, in die motiewe by die kandelaar wat in die tabernakel gestaan het wat lyk soos amandelblomme, en die motiewe in die tempel van die beeste en die leeu's en die diere en al die blomwerk en plant motiewe wat daarin voorkom. En uiteindelik kry jy daai selfde motief in die land. God sê, hy beloof aan sy volk hierdie land, en dis 'n land wat oorloop van melk en honing, dis 'n land wat vrugbaar is, en as die verspieders gaan kyk na die land, dan kom hulle terug met 'n tros druiwe aan 'n stok wat twee manne moet dra, want dis so vrugbare land en so goeie land, dis 'n tipe van 'n paradys. Ons kry dieselfde ding in Genesis 13 byvoorbeeld, waar Abraham en Lot van mekaar skei, en Lot kies om te gaan daar waar dit mooi lyk, maar uiteindelik is dit Sodom en Gomorra wat uiteindelik later deur vuur verwoes word, en vervloek word deur God en vandag nog bar en onherbergsaam is, en Abraham word gevestig in die land wat God aan hom beloof het, en daar is dit goed, en is vrugbaar, en is mooi,
En so kry ons hierdie motiewe en uiteindelik die belofte van die land aan Israel gaan meer oor, meer as net oor 'n land waarin Israel kon bly. Dis 'n simbool, soos die uittog 'n simbool was van die verlossing uit slawernij wat Christus uiteindelik sou kom bewerk. So is die intog in die beloofde land 'n simbool dat die verlostes, wat verlos is van sonde slawernij, uiteindelik ook sal ingaan in 'n nuwe paradys, 'n herstelde paradys, die nuwe hemel, die nuwe aarde, die nuwe Jerusalem. So dis 'n baie belangrike oomblik in die geskiedenis, in die verlossingsgeskiedenis, want in God se handelinge met Israel gee hy vir ons 'n afskaduwing van wat God sal kom doen uiteindelik in Christus. En hierdie is 'n baie belangrike deel daarvan. Dis hoekom dit so pertinente, prominente eienskap is van die verbond, die land. Julle sal die land kry. Skoor. Om Lukas, ek dink nie daai laaste een werk nie. Ons sal moet onthou om die tweede een te gebruik. Goed. Die intog as 'n vervulling van die verbondsbelofte, die banvloek is 'n simbool of 'n voorbeeld van 'n oordeelsuitvoering. So Josua 6 vers 17 tot 18, maar die stad met al wat daarin is, moet 'n banoffer aan die Here wees, net Rahab die hoer mag lewe. Sy en almal wat by haar in die huis is, omdat sy die boodskappers wat deur ons gestuur was, weggesteek het. Maar neem julle net in ag vir die ban, dat julle nie, terwyl julle met die banvloek tref, tog van die bangoed neem en die laar van Israel onder die ban bring en dit in die ongeluk stort nie. So, hierdie is ook 'n interessante oomblik in die geskiedenis, want dit sê ook vir ons baie van hoe God werk. Dit sê vir ons iets van die oordeel van God. Sien raak dat hierdie mense kom, die verspieders kom, die twee verspieders wat Josua stuur kom in die stad Jericho, die eerste stad wat hulle moes inval met die intog in die beloofde land in, en hulle kom by Jericho om te kom ondersoek doen, Josua 2, hoe die stad lyk en wat daar aangaan, en dan kom die koningse manne te hore van hulle, en hulle kom soek hulle by Rahab die hoer, en haar huis is in die muur, jy ken die verhaal, haar huis is in die muur van die stad ingebou, en daar steek sy die manne op die dak weg. En sy sê vir die koningse se manne wat hulle wil kom gevange neem of kom doodmaak, hulle is reeds weg en die manne trek uit op soek na hulle toe en sy laat hulle uiteindelik met 'n rooi tou uit die venster uit weggaan. Maar dis belangrik die belydenis wat Rahab maak, Josua 2 vers 8 tot 11, en voordat hulle gaan slaap het sy op die dak geklim na hulle toe en aan die manne gesê, ek weet dat die Here die land aan julle gegee het en dat die skrik vir julle op ons geval het en dat julle al die inwoners van die land vir julle bewe. Want ons het gehoor dat die Here die water van die Skelfsee voor julle by die uittog uit Egipte laat opdroog het en wat julle die twee konings van die Amorite Sion en Og oor kan die Jordaan aangedoen het dat julle hulle met die banvloek getref het. Toe ons dit hoor het ons hart gesmelt sodat daar by niemand enige moed oorgebly het nie teenoor julle nie. Want die Here julle God, hy is God in die hemel daarbo en op die aarde hieronder. En is 'n ongelooflike belydenis van 'n kananitiese prostituut om te maak oor die God van 'n ander volk. En dit sê vir ons so baie, want uiteindelik, wanneer sy dit bely, sê sy vir hulle, en sy hulle wegsteek en hulle met die rooi tou uit die venster uit laat uitklim en hulle lewens spaar, is die ooreenkoms wat sy met hulle aangaan, dat wanneer hulle die stad kom inneem, hulle haar en haar familie se lewens moet spaar. En dit doen hulle natuurlik ook. Julle sal onthou, die stad ingeneem is, die volk moet 6 keer om die stad stap, die eerste tot die 6de dag, elke keer 1 keer om die stad stap, die 7de dag moet hulle 7 keer omstap, die ramshorings blaas met 'n groot geskreeu, en die mure van die stad tuimel in mekaar. Interessant, in die opgrawings wat hulle gedoen het, is daar een stukkie van die muur wat nie geval het nie. En die vermoede, in elk geval volgens die Bybelse gegevens aanvaar ons, dit was die deel van die stad, van die stadsmuur waar Rahab sy huis was. En Rahab en haar mense word dan gespaar, maar nie net word hulle gespaar nie. Die volgende waar ons van Rahab lees, is in Matteus 1, in die geslagsregister van die Here Jesus Christus. Waar vrouens normaalweg nie genoem word in 'n geslagsregister nie, word spesifiek genoem dat Rahab, wat deel geword het van die volk Israel, al was sy 'n kananitiese prostituut, uiteindelik deel geword het van die geslagsregister van Christus. Daar was 'n kananitiese vrou in die geslagsregister van Christus. Terloops, daar was 'n Moabitiese vrou ook, want Rut was ook deel van die geslagsregister van Christus, en waarskynlik 'n Hittitiese vrou, want Uria, Batseba, Uria se vrou, Uria was 'n Hittit, en goed moontlik was sy vrou ook.
Maar het sê vir ons iets van Godse oordeel, dit sê vir ons iets van, wanneer God sal oordeel in die laaste tyd, dan bring God sy regverdige oordeel, want dit wat Ragab bely het is belangrik. Ons volk weet wie julle God is. Ons weet wat hy in Egypte gedoen het, ons weet wat hy met Sion en Og gedoen het, ons weet wat hy by die Skelfsee gedoen het, ons weet wat hy vir sy volk gedoen het. Ons weet dat julle God die ware God is. Maar Ragab was die enigste een wat haar knie voor hom gebuig het. En uiteindelik is dit die boodskap van die evangelie van God, is dat God openbaar homself aan die mensdom. En as jy weet wie God is, as God homself aan jou openbaar het, en jy nie die knie voor hom wil buig nie, en jy hom nie wil erken as God nie, dan verdien jy die oordeel van God, en behoort jy geoordeeld te word, en uiteindelik sluit dit allemaal van ons in. Niemand sal die knie voor God buig, as die geest van God nie jou hart verander om die knie voor hom te buig nie. As die geest van God jou nie in staat stel om in jou hart kom versag om dit te doen nie. En uiteindelik is dit wat gebeur met die finale oordeel van God, is dat allemaal wat uiteindelik op grond van die soenverdienste van Christus, wie sy harte verander is dier die Heilige Geest om te glo in die soenverdienste van Christus, hulle is allemaal die Ragabs van die lewe. Nie goeie mense nie, Ragab is 'n prostituut. Word nie gered omdat ons goeie mense is, ons word nie gered omdat ons wonderlik is nie, ons word nie gered omdat enige verdienste by ons is nie, net soos daar nie by Ragab was nie. Ons word gered uit Godse soewereine genade en sy uitverkiesing. En die res, wat die knie nie voor hom buig nie, word geoordeel, soos die res van die Kanaaniete, wat geweet het wie God is, maar nie voor hom gebuig het nie. So iets van die soewereine uitverkiesing, iets van die oordeel en verlossing van God, sien ons ook in Josua. Josua 5 vers 13 tot 15, en terwyl Josua by Jericho was, slaan hy sy oë op en kyk, en daar staan 'n man teenoor hom met 'n ontblote swaard in sy hand, en Josua het na hom gegaan en hom gevra, behoort hy by ons of by ons vyande? En hy sê, nee, maar ek is die leeroowerste van die Here, ek het nou gekom. Toe val Josua met sy aangesig op die grond en buig hom neer en vra hom, wat wil my Here aan sy dienskneg sê? Toe sê die leeroowerste van die Here vir Josua, trek jou skoene van jou voete af, want die plek waar jy op staan is heilig. En Josua het so gedoen. Die goddelike krijgsman, belangrike ding om raak te sien in Josua, dat God nie net liewe Jesus is nie. Ons het die situasie vandag dat in die teologie, nie net in Suid-Afrika nie, maar wereldwijd, is daar 'n beweging om net te fokus op die liefde van God en nie op sy regverdigheid nie. Die pastoor of leraar van die grootste, reken waarskynlik nog steeds die grootste protestantse kerk in die wêreld, is Joel Osteen, wat 'n massiewe megachurch het in die VSA, het op Larry King in 'n onderhoud gesê, Larry King het hom in 'n onderhoud gevra, ek kom agter dat op nie een van die video's wat ek van jou gekyk het in my voorbereiding, dat jy ooit die woord sonde gebruik in jou preke nie. En Joel Osteen se antwoord, ja, ek preek nie graag oor sonde nie, want is vreeslik negatief. Ons wil graag 'n positiewe boodskap uitvoer, uitstraal en uitbeeld en verkondig. En sonde is so'n negatiewe ding, so'n slegte ding. Ons wil op die positiewe goed fokus. Ons wil op die goedheid van God fokus, en sy genade en sy barmhartigheid. Die feit van die saak is, God gee aan sy disippels die opdrag en sê, verkondig die volle raad van God. Hoekom? Want die katechisme sê vir ons, daar is drie dinge wat jy nodig het om te weet om gered te word. Jy moet weet hoe groot jou sonde en ellende is, jy moet weet hoe jy daarvan verlos kan word, en jy moet weet hoe om daarvoor dankbaar te wees. As jy nie besef hoe groot jou sonde en ellende is nie, en jy nie besef dat jy 'n verlosser nodig het nie. As jy nie besef dat jou sonde jou totaal verderf, en dat jy die ewige dood verdien as gevolg van jou sonde nie, dan het jy nie nodig dat enig iemand vir jou intree as verlosser nie, dan het jy nie 'n middelaar nodig nie. En dieselfde geld vir die feit dat as jy net die goeie, wat jy beskou is, die goeie eienskappe van God sien, as jy net die eienskappe van God raak sien wat jy van hou, as jy net die liefde en die genade en die barmhartigheid van God sien, maar nie ook kan raak sien dat God 'n regverdige God is nie, dan sal jy nie verstaan wat aan die kruis gebeur het nie. Want wat aan die kruis gebeur het, is dat die grootste en die volste openbaring van wie God is, en van die probleem van die ganse mensdom, tentoongestel word. Hier is die probleem. God is genadig, hy wil red, maar God is ook regverdig. En regverdig beteken dat alle sonde gestraf moet word. Niks kan oorgesien word.
Alle sonde moet gestraf word, anders is God nie een rechtvaardige God nie. Nou is die probleem, God wil die mensdom red, maar alle sonde moet gestraf word, maar die hele mensdom is sondig, met een sondige natuur. Wat nou? Die enigste manier om dat probleem op te los, is als al die sonde van die mensdom nog steeds gestraf word, maar gestraf word aan iemand wat het kan dra namens die mens, zodat die genade, die reddende genade van God, ook aan die mens bewys kan word. En dis wat gebeur in die kruis. Wanneer Christus sterf van die kruis, wanneer Christus die helse smarte beleef van die kruis, en dis wat bedoel word met die 12 artikels, as ons sê God het, Christus het ter helle neergedaal, beteken nie dat nadat hy dood is, het hy hel toe gegaan nie. Daar staan baie duidelijk vir ons in die Bybel, dat toe Christus gesterf het aan die kruis, het hy vir die man langsom gesê, vandag sal jy saam met my in die paradijs wees. Christus was nie hel toe nadat hy gekruisig is nie. Die bedoeling daarvan, en die rede hoekom dit een misverstand is, is omdat mense baie dikwels nie raak sien nie, dat die 12 artikels is nie in chronologische volgorde geskryf nie. Hoewel baie van dit chronologisch is, is dit nie die doel nie. Die stappe wat beskryf word in die 12 artikels, is die stappe van vernedering van Christus, en die stappe van verhoging. En sy diepste vernedering was die feit, dat hy aan die kruis die smart van die hel beleef het. Menende, aan die kruis het Christus die volle oordeel en toorn van God, die Vader, beleef. Dit is hel. Hel is nie so misverstand. Mense sal baie keer hel definieer en sê, hel is waar God nie is nie. God is alomteenwoordig. Daar is nie een plek waar God nie is nie. Hel is waar God teenwoordig is, nie in barmhartigheid en liefde en genade nie, maar waar God teenwoordig is in sy oordeel en in sy toorn. En dis wat Christus beleef het aan die kruis. God het die volle oordeel, die volle toorn van God op Christus neergebring op die kruis, sodat hy aan die mens wat het verdien het en wat daar moes gehang het, die genade van God kon beleef. Die kruis is waar die regverdigheid van God en die liefde van God mekaar ontmoet in Christus. En die oordeel wat ons verdien het, kom op hom neer. Die regverdigheid wat hy verdien het, skenk hy aan ons. As jy nie God kan raak sien as die liefdevolle Vader, maar ook as die goddelike krijgsman nie, dan sal die kruis van Christus nooit vir jou enig iets dieper beteken as dit wat jy op die oppervlak sien nie. Korporatiewe solidariteit. Dit klink gevaarlik. Joshua 7 vers 1, maar die kinders van Israel het hulle vergryp aan die bandgoed, want Agan die seun van Karmi, die seun van Sabdi, die seun van Serach, die stam van Juda, het van die bandgoed geneem, sodat die toren van die Here ontvlam het teen die kinders van Israel. Joshua 7 vers 1. Goed, korporatiewe solidariteit is iets wat die ouer geslag wat in die weermag was, dalk beter sal verstaan as die jonger geslag. Miskien almal wat sport gedoen het, sal iets daarvan verstaan. Korporatiewe solidariteit beteken, party van julle het oortree, maar die geheel van julle sal die prys daarvoor betaal, sal gestraf word. En dis hoe God werk met Israel. God aanvaar nie dat in Israel sommige mense maak soos hy wil en wette oortree, al is die res nie daaraan skuldig nie. Jy is deel van een volk, jy is deel van een familie, jy is deel van een gesin en een familie, van een huwelike gesin, een familie en een volk. En jou dade het een invloed op die mense wat saam met jou in daardie korporatiewe solidariteit leef. Dit het een invloed op jou hele volk. Nou dit beteken nie dat een ou se sonde noodwendig aan die andere ou gestraf word nie. Dit beteken maar net die logische gevolg van een ou se sonde hou gevolge in vir die res van die mense ook. So as jy byvoorbeeld 'n pa het wat 'n alkoholis is, of wat sy kinders aanrand en sy vrou aanrand, of wat ook al die geval mag wees, en nou word daar die kind van hom groot, sy pa dobbel al sy geld uit, en hy drink al sy geld uit, en nou word die kind groot, en hy geen inkome nie, en hy kan niks doen nie, en hy het groot geword in die omstandighede waar hy nie geleer het, wat het beteken om 'n man te wees nie, of 'n pa te wees nie, of 'n man vir sy vrou te wees nie, dan is dit nie, dan is sy swak lewensomstandighede nie God se straf op die sonde van sy pa nie. Dit is net die logiese gevolg daarvan. So, die sonde wat ons doen, God straf, as ek iets steel by iemand anders, dan is dit nie dat God daai ou gestraf het vir die sonde wat ek gedoen het. Dit is nie hoekom hy sy high five verloor het nie. Dit is nie om sy hoëtrou stel. Dit is nie omdat ek sonde gedoen het wat God hom straf deur sy hoëtrou stel van hom al weg te vat nie. Dis dood eenvoudig die logiese gevolg van sonde. Sonde het effek op ander mense. En dis presies wat gebeur wanneer ons sondig in die volk of in 'n geloofsgemeenskap, dan het dit outomatiese effek op die res van die geloofsgemeenskap. En God verwag van daai mense om mekaar verantwoordelik te hou. En dit werk.
Dit het gewerk in die weermag. As een ou aangejaag het en nou hardloop allemaal omdat daai een ou aangejaag het, dan is daai ouens geneig om daai ander ou uit te sorteer. Dit het gewerk op die rugbyveld ook. Een ou nie sy kant gebring het nie en die hele span word daarvoor gestraf. Dan het die rest van die span gewoonlik daai ou baie vinnig uitsorteer. En dit het houdings redelik vinnig verander. En so werk God met die volk en hy hou hulle in die volk teenoor mekaar verantwoordelik om mekaar ook aan te spoor tot groter gehoorsaamheid aan God. Goed, heilshistoriese perspektief. So daar staan ons met die fases van die verbond, ons is nog nie by David nie, so ons is nog in die mosaïtiese fase van die verbond, of die mosaïse fase van die verbond, het iemand enig vir my gesê, is eintlik 'n mooier woord, die mosaïse fase van die verbond. Heilshistories van belang, die een van die kernbeloftes van die verbond, is die belofte van die land van melk en honing, daaroor het ons gesels. Hierdie belofte vind tussentydse vervulling in Josua as die beloofde land aan die volk gegee word. Beloofde land aan Israel is egter 'n skadu van die beloofde land wat God aan die nuwe Israel beloof. Soos Israel uit Egipte verlos is as simbool van die verlossing van sonde deur die bloed van die paaslam, so is die intog die simbool van die nuwe Eden wat aan gelowiges beloof word. En ons het gepraat oor die tuinmotief reg deur die Bybel voorkom. En so ook die banvloek. Insgelyks die banvloek 'n simbool of 'n voorafskaduwing van die regverdige oordeel van God wat toekom. So die hele Ou Testament en al God se handelinge met Israel wys vir ons iets van wat God op groter skaal sou kom doen in Christus. Die verlossing uit Egipte weerspieël die verlossing uit sondeslawerny. Die intog in die beloofde land weerspieël die ingang van die volk in van die volk van God, die gelowiges, die kerk van God in die nuwe Jerusalem. Maar dit sal gebeur deur 'n proses van oordeel en verlossing. Voordat die gelowiges in die nuwe Jerusalem kan ingaan, kom die oordeelsdag van God. En diegene wat nie die skape word van die bokke geskei en die skape word verlos, die bokke word gewerp in die ewige poel van vuur. Die hele verlossingsplan van God word gespieël en afgeskadu in die Ou Testament. Iets daarvan gebeur in die Ou Testament. 'n afskaduwing, 'n tipe, iets in die kleine gebeur in wat Christus uiteindelik kom doen in die grootte. En dis Joshua. Vra. Tannie. Daar is nie so'n vraag, Tannie, vraag aan een vraag. Prof. Roelof het altyd van so gesê. Nee, Tannie, ek sal eers weer moet gaan oplees. Die seevolke was een groep volkere, wat ons wel in die Bybel van lees, die Filistyne was onder andere van die seevolke, maar daar was meer as een. Ek sal nou nie uit die vuisheid vir Tannie kan sê wie die, al die ander was nie, maar die Filistyne het gevestig waar die Gaza-strook vandag nog sit. Dis waar die Filistynse gebied was en hulle was een van die seevolke, hulle het van die Middellandse See af ingeval en verslaan die mense wat daar gewoon het, verslaan en verdryf en hulle self daar gevestig. Maar daar was meer volke, meer van die seevolke. So die inval van die seevolke was 'n bekende gebeurtenis. Ek dink nie dit word spesifiek genoem in die Bybel nie, dit kom uit die geskiedenisbronne uit. Die Hyksos is ook baie goed opgeteken in geskiedenisbronne. Ek dink nie die Bybel sê iets daarvan nie. As iemand kennis daaroor het nie, hulle maar enige tyd die inchip. Maar nee, ek dink dit kom grootliks uit die geskiedenis uit, hoewel ons die neerslag daarvan in die Bybel sien, byvoorbeeld in die bestaan van die Filistyne en hulle bedrywighede. Maar dis redelik goed gedokumenteer in elk geval in die geskiedenis. Ek sal 'n bietjie gaan oplees, sal ek vir Tannie 'n beter antwoord kan gee. Ek sal 'n bietjie gaan kyk. Ja, ek sal bly wees. Oom. Ek weet nie daai as hulle praat van dat die Here sal die sonde, sekere sonde sal hy die tweede en die derde en die vierde geslag, dan is dit ook maar as die gevolg van die sonde, nie werklik dat God hulle verantwoordelik. Ja. Die vierde geslag, verantwoordelik hou. Ja, dit het eintlik twee. Daar is eintlik twee implikasies daaraan gekoppel, oom, as die vraag is oor die wet wat sê dat God sonde straf tot in die vierde geslag van die wat hom haat. So
Die eerste ding wat mens moet besef is die versie daarna sê God bewys barmhartigheid aan duisende en die duisende verwys nie na duisende mense nie, duisende geslagte van die wat hom liefhet. Met ander woorde, in die context daarvan moet mens raak sien wat die Here daardeur bedoel en daar's twee aspekte daarvan wat belangrik is. Die eerste een is soos hom sê, daar is 'n logiese gevolg van sonde. As ek sonde doen, het dit 'n effek op die geslagte na my. Maar die bedoeling daar is waarskynlik meer te doen daarmee dat die vergeldingswet het toegelaat dat vergelding kon plaasvind tot in die vierde geslag. So dit was die wet van die tyd, van die volkere rondom Israel ook. En wat God doen daardeur is om te sê, met ander woorde, as ek oom vermoor het, dan kon oom se kinders iemand in my familie kom vermoor. Of oom se kleinkinders of agterkleinkinders, tot in die vierde geslag, kon nog wraak neem. En dan verder as dit mag jy nie, want dan die vyfde geslag kan lankal nie meer onthou wat gedoen is, vyf geslagte terug nie, so hulle het nie meer die reg om wraak te neem nie, dis te ver oorgedra, al die storie kon al te veel sterkies gekry. Maar jy kon, die vergeldingswet het gestipuleer, dat dit is nou maar die Mesopotamiese vergeldingswet wat oor die algemeen gegeld het, het gestipuleer dat jy tot die vierde geslag nog kon wraak neem. En wat God doen is om te sê, ek straf sonde tot die volle omvang van die wet. Dis die bedoeling daarvan. Maar die kontras is eintlik tussen die oordeel van God en sy verlossing. Want hy sê, hoewel my oordeel regverdig is, is my verlossing soveel groter. So mense is baie geneig om te praat van 'n geslagtelike vloek. Dat as oupa iets vreesliks gedoen het, dan is die geslagtelike vloek op ons vir die volgende geslagte. Maar dit maak nie sin nie. As jy kyk na dat God net direk daarna sê, dat hy sal seën vir duisende geslagte wat hom lief het, dan beteken dit toch dat daar kan toch nie 'n vergeldingsvloek op my wees as gevolg van oupa nie, want oupa se pa was 'n wonderlike man. Dit beteken duisend geslagte na oupa grootjie moet nog onder die seën van die Here staan. So, dis nie die bedoeling daarvan nie. Die bedoeling is, God straf sonde, God is regverdig en hy sal sonde straf tot die volle omvang van die wet. Maar sy genade is duisendmal, waar die sonde tot in die vierde geslag is, sy genade tot in die duisendste geslag. Sy genade is soveel groter. Excuse, ek daarmee saam wat ek ook gepraat, want die voorbeeld by toe David gesondig het. Ja. Sy nageslag het gestraf. So ek meen, na David het die koningskap, na sy seun, koningskap het die koningskap toe van daar weggepak. Ja. Ja. En ek Salomo het ook sonde gedoen en sy seuns ja. Gestraf. Ja. Uiteindelik staan het ook in Sagaria dat word spesifiek gesê dat julle te spreekwoord, dit was 'n spreekwoord bestaan, julle te spreekwoord wat sê omdat die ouers groen druiwe geëet het, sal die kinders se tande vrot word of wat is die stomp word, dis reg. Maar dan sê hy, maar dis nie hoe dit werk nie. God straf nie die kinders vir die sonde van hulle ouers nie. Wat God wel doen is korporatiewe solidariteit. So God werk anders met volke en gemeenskappe as wat hy werk met individue. En dis 'n belangrike onderskeid om te maak. God straf baie dikwels 'n volk wat die nageslagte insluit. God straf baie dikwels volke korporatief. Menende dat as 'n volk ongehoorsaam is, staan hulle onder die oordeel en die straf van God en gaan het met hulle sleg. Wanneer 'n volk goed doen, staan hulle onder die seën van die Here en gaan met hulle goed. Men sien het byvoorbeeld wanneer Jona gestuur word na Ninive toe, 'n boosaardige, die hoofstad van die Assyriërs, 'n boosaardige volk, baie sonde gedoen het, en hy gaan preek vir hulle na sy ompad deur die vis, gaan preek hy uiteindelik vir hulle en daar is toch 'n mate van bekering en dan spaar God hulle as volk. En die geslagte dra die voordeel daarvan. Waar wanneer 'n volk oortree byvoorbeeld, straf God hulle as volk en die nageslag daarvan dra die gevolge van daai straf van God. Dieselfde gebeur met Gam byvoorbeeld, wanneer Gam in Kanaan sy nageslag vervloek word omdat hy gesondig het. Maar dit geld nie vir individue nie. Menende, God sal jou nie hel toe stuur omdat jou pa goddeloos was nie. Dit maak God ook baie duidelik in die Bybel dat as individu, jy sal dalk as deel van 'n volk gestraf word vir die sondes wat deur die volk gedoen is in vorige geslagte. Maar jy sal nooit as individu gestraf word vir die sonde van jou voorouers nie. God straf
elke persoon vir sy eie sondes. En ons doen elkeen genoeg daarvan in elk geval om die straf te verdien. Is dit oom se vraag antwoord? Oom Sam? In Afrikaner gelede hier op Urania en elders merk het deesdae op dat Afrikaners sê dat as jy van ander velkleur is, kan jy opgeneem word in Godse verbond en die redding in Jesus Christus smaak nie. Ek kan kyk na Rahab, ja. Ek kan my niet so vrou, wat nie deel van die volk Israel was nie, maar wat uiteindelijk opgeneem word in die stammeregister van Jesus Christus. Ja. So een mens kon redeneer, dat daar die deel van die geschiedenis, hierdie redenatie van die mense van kleur uitsluit, ja. Om verder, en tweede is net nog nie, verduidelik terwille van jonge kinders, wat beteken wanvloek en wangoed. Goed, so die eerste vraag gaan oor die mense wat sê dat as jy nie een nakomeling van Abraham is nie, of van die 12 stammen nie, dan kan jy nie gered word nie. Menen in net die suiwer nageslag van Abraham kan gered word. En is heeltemal reg wat oom sê, die groot probleem daarmee is, die oomblik wat jy dit glo, moet jy Christus verwerp as jou verlosser. Want Christus se bloedlijn was nie suiwer nie. In die voorgeslagte van Christus, en dis een belangrike ding om te besef, want mens kan nou die redenasie voer om te sê, nee, maar Christus was nie eintlik mens van menselike bloed nie, want Christus was deur die gees ontvang. Maria het swanger geword deur die werking van die Heilige Gees, maar toch, die Bybel maak het vir ons baie duidelik, dat Christus juis deur 'n vrou gebore is, om menslik mens te kan wees terwyl hy God is. En die bloedlyn van Maria en van Josef is altwee die nageslag van die lyn van Dawid. En in daardie nageslag, sê Matteus 1 vir ons, word ingesluit Batseba, wat waarskynlik 'n Hetiet was, hoewel dit nie uitdruklik gesê word nie, wat wel duidelik gesê word is dat Rut ingesluit is en sy was 'n Moabiet. En dat Rahab ingesluit was en sy was 'n Kanaaniet. Met ander woorde, Rahab kom uit die voorgeslag van Gam. Gam se seun was Kanaan, nageslag van Kanaan, was die Kanaaniete. So Christus was nie suiwer Israeliet nie. So as jy sê, jy kan net gered word as jy 'n suiwer Israeliet is, dan het jy 'n probleem met Christus in die eerste plek. Dan kan Christus nie jou verlosser wees nie. En dit vee die hele argument van die tafel af. Buiten veral die ander argumente in die Bybel, daar is soveel argumente wat dit totaal en al ongeldig maak. Die sending opdrag, maar daarvoor het hulle ook antwoorde deur die Griekse tekste verdraai. Die een wat ek nog nie iemand sien verbykom nie, is om te sê in Openbaring 7 byvoorbeeld, word daar vir ons 'n troonsaal gegee van die hemel. En dan sien Johannes in die troonsaal van die hemel mense uit alle geslagte, volke en tale. Daar is geen manier hoe jy verby dit kan kom, en die woord etnos, die Griekse woord etnos, word onder andere daar gebruik. Johannes sien in die troonsaal van die hemel mense van verskillende etnisiteite. Jy moet stukke van die Bybel uitskeer as jy dit wil glo, as jy daai ding wil aanhang. Die tweede vraag, bangoed, oor bangoed en die banvloek. Die banvloek was op grond van wat Rahab belei het in Josua. Byvoorbeeld het Rahab gesê het, ons volk het geweet wie julle God is. Ons weet wat hy gedoen het in Egypte, ons weet wat hy gedoen het in die Skelfsee, ons weet wat hy gedoen het met Sion en Og. Ons weet julle God is die ware God. En ten spyte daarvan het daai volk geweier om die knie voor God te buig. En daarom sê God ook, vroeër ook in Deuteronomium al, ek dink is in Deuteronomium, sê God dat die volke, die Kanaanitiese volke, se goddeloosheid het nog nie vol geword nie. Daarom gaan ons nie nou al die land ingaan. Menende, God het hulle tyd gegee, God het hulle genade tyd gegee, om te bekeer, en hulle wou nie. En daarom toe die volk daar kom, toe gee God die opdrag en sê, nou moet julle hierdie volke uitwis. Hulle oordeel het gekom, en julle is die instrument waardeur ek my oordeel oor hulle bring. Nou, sien raak, dat later word die Assyriërs die instrument wat God gebruik om die oordeel oor Israel te bring. En hy gebruik die Babyloniërs as instrument om die oordeel oor die Suidryk Juda te bring. So, dis nie 'n unieke gebeurtenis nie. Dis net,
dis, God gebruik volke om ander volke te oordeel vir hulle sonde, as hulle sonde vol geword het. Dis nie een rede vir ons om te sê, ons het nou vol mag om die banvloek te gaan toepas op enig iemand anders nie. Want dis ook een argument wat ek al gehoor het, is dat toe die Hollanders in die Kaap aangekom het in 1652, moes hulle die banvloek uitgevoer het in Suid-Afrika, en had ons vandag minder probleme gehad. Nou, dis nie noodwendig onwaar nie, as mens uit die syber geskiedkundige oogpunt daarna sou kyk, maar ons volk het nooit die opdrag van God gekry om in Afrika een banvloek uit te voer nie. Dit was een opdrag wat God aan Israel gegee het, omdat die Kanaaniete baie spesifiek goddeloos was en geoordeel moes word. Ons het nie so'n opdrag van God gekry nie. En daarom kan ons nie so'n opdrag wil kom uitvoer, asof ons Israel is en asof ons dieselfde opdrag gekry het, as wat Israel gekry het nie. So dit was die banvloek het behels, dat die volk, die bestaande volke wat daar was, moes doodmaak, hulle moes niks laat oorblij nie, hulle moes gaan oorlog voer, en hulle totaal van die gezicht van die aarde af vernietig. En die bangoed was alles, al die goud en silver, al die kostbare en waardevolle besittings wat die mense gehad het, mag jy nie vir jouself geneem het nie. Met ander woorde, jy mag nie voordeel trek daaruit, dat jy die instrument van oordeel van God geword het oor 'n ander volk nie. En wie so gedoen het, was gestraf vir die sonde daarvan. Nog iets? Kom, Hendrik? Net interessant is al, ek weet nie of mense parallel kan trek nie, maar die Jebusiete het nog in Jerusalem gebly, ek weet nie, het klink vir my baie lang. Ja. Dis bietjie een vreemde gedagte, terwyl dat jy vroeg oor die stad van die Here was. Ja. Maar iets van die, is dit nie so vandag ook nie, dat die... Ek kan nie die Israëli's van vandag seker nou vergelijk met die Israëlite van daardie tyd nie. En miskien nie op nie die Jebusiete by die Palestijnen. Maar dit ja. Is my so al of daar nogal iets van een verband is. Ja, kyk, die Deuteronomium 29 en 30 is baie interessante twee hoofstukke om te gaan lees. Want die Here sê in Deuteronomium 29 en 30 verduidelik hy, dat as jy gehoorsaam is en luister na my gebooie, my insettinge en my verordeninge, dan sal het met jou goed gaan. En as jy nie luister nie, dan sal jy my oordeel ontvang, en dan sal het nie met jou goed gaan nie. En dis op die einde wat gebeur is, wanneer die volk die beloofde land intrek, dan doen hulle nie wat hulle moes gedoen het nie. Hulle voer nie die banvloekopdrag uit nie, en dis kom die Jebusiete in Jerusalem bly. En hulle moes uitgedel gewees het. En wat hulle gedoen het, in plaas van om hulle uit te del, is hulle dwangarbeiders gemaakt. En dan kry jy 'n probleem, en dit hoef ek vir niemand van nie te sê wat in Oranje bly nie, dan kry jy die probleem is dat jy, as jy ander volk jou arbeiders maak, dan skep hulle vir jou in die toekoms probleme. So daar is 'n goeie advertensie vir selfwerksaamheid. Ek dink jy moet dit doen soos Johan het gedoen om selfs sy eie baba op te vang nie. Ek dink dit is 'n bietjie ver gevat. Ek dink ons kan maar iemand anders vertrou daarmee wat gestudeer het miskien in daai rigting. Maar goeie advertensie vir selfwerksaamheid, en uiteindelik wat Israel vandag aan betref, Israel het dra die gevolge van die feit dat hulle afgedwaal het van die woord van God af. Dat hulle nie, dat hulle vasgehaak het iewers langs die pad en nie die verlossingsgeskiedenis gevolg het tot by die uiteinde daarvan nie. En hulle dra nou die gevolge daarvan. Dis so hartseer en ironies om in Israel te gaan toer en sien hoe die Jode by die Westmuur bid vir die herbou van die tempel, terwyl Christus gekom het en gesê het, ek is die tempel. Ek sal die tempel afbreek en in 3 dae opbou. En dan sê Johannes, hy het gesprek van sy liggaam. Hy gaan nie weer 'n fisiese tempel wees nie. Al sou hulle 'n nuwe tempel daar kon bou, dis nie die tempel van God nie. God het sy gees gestuur. En hy het sy gees uitgestort, sodat die tempel inwoning kan wees in die liggaam van elke gelowige. En daai ouens bid nog vir 'n fisiese gebou. Dis so hartseer. So ek sou nie die parallel noodwendig direct trek nie, maar is verseker 'n gevolg van die ongehoorsaamheid van die volk, dat hulle nou met hierdie probleme met die Palestynë sit. Hulle het nie die Bybel klaar gelees nie, hulle het net die eerste deel gelees. Hulle het nie die laaste hoofstukke gelees nie, of gevolg nie, en hulle dra die gevolge daarvan uiteindelik. Nou ja, dit sal interessant wees om te sien wat gebeur uiteindelik voor die wederkoms, want dit lyk toch in Romeine 11 of daar sprake is van baie bekering onder die jode, dat baie van hulle uiteindelik wel sal besef, en ons kry gedagtes daarvan in Openbaring ook en op verskeie ander plekke, dat daar toch wel 'n groot bekering onder baie van die jode sal plaasvind,
miskien verander dinge dan in hulle land ook. Maar ek dink dit het dalk meer daarmee te doen as wat het noodwendig te doen het met die uitwissing van die volke. Maar ek hoor oom interessante gedagte. Zijn? Allemaal tevreden? Ja. Kom, sluit af. Zo machtige God en onze Vader, ons dankie dat ons kan weten dat alles wat ons glo, alles wat ons heet, al ons gehoorzaamheid, al ons bereidwilligheid om te buig voor die gezag van die woord, kom van u af. U is die een wat ons hart te verander het, u is die een wat ons in staat stel om te glo, u is die een wat die geloof in ons wek, u is die een wat het in ons werk om te wil, sowel as om te werk naar u welbeha, en ons wil bid dat die krachtig in ons sal werk om dit te aanhou doen, om aan te hou werk naar u welbeha, om ons getuienis te lever, om siele te wen, om mense die kennis te gee wat kan lei deur die werking van die geest tot de bekering en tot de knie wat gebuig word voor u, en dat die gesag erken sal word wereldwijd, waar ons ook al mag bevind. Ons wil bid dat die sal wees met elke van ons wat vanavond hier sit, ons wil bid dat die sal wees met ons as gemeenskap, dat die vir ons sal sterk maak om te stry teen dit wat onbybels is en teen elke dwaalleer en teen elke ketterij teen die woord en ons wil bid dat die vir ons krachtig sal toerus met kennis van die woord om dit te kan weerle en bestraf en vermaan. Ons wil bid dat die vir ons die wysheid sal gee om dit te doen met wysheid, om dit te doen op een verantwoordelike manier en op een effectieve manier. Die woorde kom ons so baie dikwels kort, wanneer ons in omstandighede beland, waar ons self nie weet wat om te sê nie, dan bid ons dat die geest vir ons die woorde in die mond sal hê, dat ons sal kan getuig van die liefde en die genade. Ons bid al die dinge in Jesus' naam. Amen. Hallo, ek sê vir elke van die baie dankie.